Die video is van Fosmac Barberton se 3000 liter ultimate toeringspuit. Applikasie is 2800 liter per hektaar. Spoed van die trekker is min of meer 2.8 kilo's per uur. Boomspasering 7 meter. Die probleem met die spuit was penetrasie in die boom in. Ons het die ou nozzles vervang met T-Jet D2 en D3 nozzles. Met DC56NY warrelplaatjies op die D2's en DC35NY warrelplaatjies op die D3's. Die D2's gee spuithoek van 16 grade wat jou baie goeie penetrasie gee en die D3 gee 42 grade wat jou penetrasie gee en dekking op die binnekant van die boom. Al twee van die warrelplaatjies wat gebruik word is volkuin. Net die 56 het 'n 16 grade spuithoek en die 35 het die 42 grade spuithoek. Dit help om die beide kant van die boom ook nat te maak en dit sorg dat die spuitpatroon verkruis voor die boom self, dat jy nie plekke in die boom misspuit. Iets anders wat baie belangrik is, is die voorwaartse spoed van die trekker. As dit vinniger is as die snelheid van die windspoed van die spuit, sal dit ook penetrasie beïnvloed. Windvolume en spoed is ook baie belangrik. Te hoë volume en spoed kan daartoe lei dat blare plat in die rigting van die lugvloei geblaas word, wat daartoe lei dat die dekking beïnvloed word. Ewe belangrik is as windvolume en spoed te laag is, sal penetrasie en dekking nie voldoende wees nie. Laastens en ewe belangrik is dat die boonste spuitpunte aangepas word om die boonste dele van die bome te bereik en die onderste spuitpunte is gestel om die boomstomp ook tot grondvlakte nat te maak.